Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Goeiemôre, dit is my voorreg om Chef Pally Grobler in die kombuis weer te hê. Pally, baie welkom. Van Tin Roof Cafe, ek sien die speekaneete wat hier lê, maar klomp ander goedjies. So dis nie 'n tradisionele dis wat ons weer maak nie. Man, jy weet, julle ken my mos nou. Ek pekaneet taart, soos ons al maak vanoggend, maar ek hou 'n bietjie meer van die unconventional, soos hulle sal sê. So ons gaan vandag bietjie blou bessie ingooi. Ons gaan ook bietjie verskillende geure van anijs en bietjie koriander ingooi. En dit gee natuurlijk net een baie diepte van geur en ek hou nogal baie van daai type van taarte. So ons kan sommer onmiddellik afskop. Ons het so 'n koppie, ons het 'n koppie meel hierso. Ons gaan net 'n bietjie botter wat ons koue botter wat ons in blokkies gesny het, ons net hier bygooi en ons gaan dit net inwerk met ons vingers. Okay. Tot het eindelijk half soos 'n krummel. Ja, textuur is. Krummel textuur is. En amper of die gewildste taartkoers, as ek so kan sê. Ja, dit is 'n gewildste taartkoers, maar wat ons nou vandag, wat nou nogal interessant is, meeste van die taartkoerse gebruik versiersuiker of baie fyn suiker. Maar ek gooi gewone, net 'n gewone, gewone wit suiker in. Okay. En ons gooi ook 'n bietjie van Be Well se suurlemoenolie by. En dit gaan die taart dan weet 'n bietjie van 'n suurlemoen byt aan hom gee. En mens werk nou maar net hierdie tot hy eintlik maar by mekaar kom. Okay. En soos jy kan sien, hy begin al klaar. Mens wil hom nie eintlik te veel werk nie, want jy wil juist sê hy moet so 'n bietjie bros wees as hy net klaar. En mens hou net aan werk tot hy tot hy by mekaar kom en dan rus jy hom in die oond vir 'n in die yskas kies vir so 'n halfuurtjie. Okay. En hierso nou net ons nou so balletjie deeg wat ons nou hierso het. En ons gaan sommer met hierdie Be Well se kosbroei. Ja, so die baksproei, net gaan so vinnig hierdie pannetjie uitsproei. Okay. En wat ek al gevind het wat die maklikste werk is, in plaas van om hom uit te rol en om dan oor die taart pan te sit, is om net sulke skyfies te sny. En dan druk mens dit eenvoudig net plat. En ook nie weer te veel werk nie. Ja, ons probeer hom so lig as moontlik en jy kan natuurlik hom net so soos jy kan sien teen die kant ook opdruk. Okay. En dit werk actually baie makliker as die as jy hom nou gaan uitrol. Hoe dun moet hy skies dat ek in die rede val op eindig op die einde as jy hom nou klaar uitgedruk het? Ek dink so, ons kyk so na 1 cm. Okay. Mens wil hom nie te dun hê nie, want op die einde van die dag dan weer dan val hy ook uit mekaar uit. Daai mens moet onthou, hy gaan nou 'n hoe kan ek sê, 'n hele klomp pekaneete en 'n hele klomp blou bessies gaan hy nou invat. En die beslag wat ons later binne gaan sit, is dit 'n baie loperige beslag? Dat hy amper of ja, hy moet definitief al die gaatjies toe wees. Ons het ons gaan hom ook net bietjie bak in die oond voordat ons daai goedjies ingooi. En wat noem hulle dit nou weer, blind baking? Blind baking, ja. So ons gaan dit sommer doen met pekaneete binne in, net om die neete so bietjie te rooster ook. En ons hou maar net eintlik so aan en dit is maar die kern of die basis van 'n goeie taart is eintlik maar die deeg. Okay, om hom so in te druk. Lekker. Ons gaan as ons terugkom gaan ons die vulsel klaarmaak. So die resep van hierdie taart, ek wil heeltyd sê pastai, moet ek sê pecan pie, pie. Ou gaan ons op ons webwerf sit grootfm.co.za en dan ook op ons YouTube kanaal waar jy kan gaan dop om hierdie self in jou eie huis te gaan maak en dit is die groot ontbyt. Ons is terug met Chef Pally Grobler van Tin Roof Cafe en ons maak 'n pekaneet taart met 'n Pally twist. Wat doen ons volgende? Ja, so ons gaan nou die vulsel 'n bietjie aan mekaar slaan en die deel van die Pally twist is ons gaan 'n bietjie blou bessies ingooi. En hier is blou bessies wat ons sommer net in halwe gesny het, lekker warm pan en dan gaan ons ook 'n bietjie van hierdie spices wat ons van gepraat het, gaan ons net 'n bietjie bygooi. 'n Bietjie suiker. Okay. Dit verbaas my altyd dat die blou bessies lig is binne en as jy hom bietjie hitte gee, dan gaan hy so pink, so pinkerig gee. Ja. So hierdie is net blou bessie stroop wat ons net bietjie gaar gemaak het en wat ek net gaan bygooi en dis net eintlik weer eens bietjie diepte van kleur. En dan het ek ook 'n bietjie van hierdie viooltjies. Ja. En ek gaan hulle heel ingooi soos dit en hulle gaan weer nog 'n lekker kleur 'n lekker geur gee. Ja. Ons het hierson net 'n bietjie gewone goue stroop wat ons gaan bygooi. Ek het nie geweet ek dink mense sien altyd net die blommetjies eintlik as 'n garnering aan die einde van die Maar hulle het tog geur. Jy het nou 'n bietjie aan hulle geproe en hulle het actually nog 'n lekker geur. Smaak, want ons net so eetlepeltjie bietjie brandewyn
wat ons net hier gaan bygooi. En ons gaan daar net laat lekker afkook. En terwijl ons wacht voor dit, gaan ek net, gaan net twee eiers breek hier in. En net gaan vannacht meng. Jy kan dit sommer gauw vir my meng. Alsjeblieft, dan kan ek so lang hierdie taart hier uithaal. So, die lekker ding wat ek nou hier gedoen het, net so. Die lekker ding wat ek hier gedoen het, ek het sommer hierdie geblind bake met, die neete. Nou, een van die redes is, dit is baie makkeliker om die pekaneet uit die dop uit te kry as hy bietjie gebak is. Ons het nou hierdie mengselkie wat ons net gaan die pekanete gaan bygooi. En ons gaan hom net so bietjie laat koud word voordat ons hom by die eier gooi. Kry jy tyd tekstuur voordat jy hom is nie reg want jy gaan seker maar die eier by hom meng die vulsel. Ja, so ons hoef nie te veel te stres oor ons hoef nie te veel te stres oor die feit dat dit gaan taai wees of so nie, want ons wil net daai glinstering half hê soos ek vir jou gesê het, 'n vriend van my het gesê as dit nie blink nie, dan sit nie 'n pekanet pastei nie. So jy kan daai meng terwyl ek ingooi. O, kan ek goed. Ja. Sal nie roer eier opeindig nie, nee. Nee, jy kan maar net meng. Okay. En dan gaan ons dit sommer net hier in die pastei ingooi en net weer terug in die oond gooi. Dan gaan hom dan in bak vir 'n ruk. Vir so 20 minute. Op 180 grade. Ek gaan hierdie sommer vir jou agter sit. Ja, dankie. En ons kan sommer gaga hierso optis. Ek het gelukkig al een gemaak. Kan ek hom vir jou bring? Ja, dankie. So, ons kan net 'n gewone sny, lekker sny uit. Dit is mooi. En Ja, nou hou by mekaar, dis natuurlik nou die eiersieke wat hom. Ja, wat hom so 'n bietjie so maak. Oeg, daai reuk. En ons het 'n bietjie van hierdie stout blou bessie se stroopie wat jy het. En ek hou daarvan net om so 'n bietjie daai soetrigheidjie te breek met 'n bietjie mascarpone. Kaasie net daar bo-op. Sou jy voorstel room of roomys as jy wou? Nie regtig nie. Room? Ja, room. Daai is 'n antwoord. Ek sal mascarpone doen soos hy nou hierso is en dan sal ons net so 'n bietjie rooster ons net so 'n bietjie net afeindig met die. Ja, en dan kan jy met ons moet na blommetjies daar binne in, soos kan met die blommetjies daar weer opsit. Pally, dis prachtig. Dis regtig 'n mooi nagereg. Baie dankie vir die. Soos het ons gesê, die resep op ons webwerf sit, grootfm.co.za. Dankie hiervoor. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te klik. Maar vir meer video's soos die, kan jy ook gaan na die playlist opsie. Maak intussen ook seker jy kom daagliks terug na die platform toe, want ons maak seker ons hou jou nuuskierig en op hoogte van sake met daaglikse byvoegings.